Hallo, ek is Sanita Gunter en dis my twee vriendinne. Ons drie is die Golden Girls. Ons is die dames wat die hekel en die breiklasse aanbied. Vir die Swellendam Winterskool en ons hou baie van hekel en brei. Ons het baie middag hier in hekel en brei en koffie en tee drink. So ons wil allemaal uitnooi om by die winterskool aan te sluit. Ons sal julle leer al hierdie mooi goed hekel en brei. Almal is baie welkom. Ons sien uit daarna om julle hier te ontmoet. Baie dankie. Tata.